voel. Maar vanavond is hy nie 'n dokter vir die Adams onder ons nie, want hy is 'n ginekoloog. Al die pad van agter die berg af uit Woester uit, dokter Stein Smit, naand ou vriend. Naand Andries. Lekker om jou by ons te hê. Altyd lekker op 'n stoep. Nou kyk hier, jy het ook al die wereldplat toer, maar jy loop jag mos nou graag. Maar Loxton is een van die plekke waarvoor jy lief is. Loxton is 'n wêreld op sy eie. Die boer, hy boer net buitekant Loxton, ry die dag met sy bakkie, hy het 'n klomp goedjies op die kop by die koöperasie nodig. En toe die ou die dorp so aanry, daar loop staan die bakkie. Maar nou is daar 'n man op Loxton wat nou aan bakkies kan werk. Hy loop al die ou daar by die huis, nou stap hulle daar na die bakkie toe nou. Kyk jy ouwe onder die kap, hy sê, die bakkie sal vandag nie weer ry nie. Hy sê, hy gasket het die geblaas, hy het nog gebars. Soos is geel beloen op 'n verjaardagparty wat op die gras val. Dat hy gebars. Hy sê, en ek het baie goed by my, maar gasket het ek hier. Ons sal nou van Beaufort West af gasket moet kry. Hy sê, man, dat is nou nie groot probleem nie. Ek is nou net so daar knap op die Vryserburgpad. Ek stap so my huis toe, maar ek moet gou my goedjies by die koöperasie loop kry. Nou stap hy ou daar by die koöperasie in, en hy koop 'n blik verf en 'n emmer, en 'n lewendige gaans en 2 lewendige hoenders. Jy sonne. En toe hy nou met die goed op die stoep kom, toe besef hy nou, maar hy het nie nou vir bakkie nie. En hy staan en beplan nog hoe die goed gedra gaan word. Hier kom 'n antie verby, maar hy is 'n ou antie, met 'n krimpelien rok, wat tot net so boek aan die knie sit, met een van hierdie dun beltjies wat die maag so middel deursny. Met vyre hoë hakskoene met die dik hakke. Ja. En 'n spat arkous onder hy vaal sy kouse. En sy vyre halfmaan brilletjies met die dik swart boorraam met die goue regmerkies. Ja ja. En die kante bifokal brilletjie. Ja, en dis hy boetie. Jong, waar is die rooi granaat? Hy sê, tannie, ek moet nou eindelijk op pad huis toe by die rooi granaat verbystap, maar die bolling goed wil gedra wees, en is 'n emmer en 'n blik verf, en 2 lewendige hoenders en 'n lewendige gaans. Ek weet eindelijk nie nou hoe om die goed te dra nie, anders het ek nou sommer saam met tannie gestap. Sy sê, maar daai is mos nie moeilik nie. Hy sê, jy sit die gaans binne in die emmer, dan vat jy die emmer in die een hand, en dan vat jy die blik verf in die ander hand, en dan knyp jy nou sommer die hoenders hier in die weie vas. Hy sê, tannie, maar hy sê, kan werk. Nou stap hy in die tannie rooi granaat toe, en so eentjie gestap. Hy sê, tannie, as ons nou hier deur die duik wegdruk, is ons by die rooi granaat. Sy sê, wow, stop sommer net daar. Net daar. Ek is 'n weduwee. Ek het gemens wat na my kykie. Hoe weet ek, as ek en jy alleen en hy duik weg is, jy raak die snaaks en probeer goeder straai met my nie. Hy sê, tannie, ek stap met 'n blik verf, 'n emmer, 'n gaans en 2 hoenders, waar moet ek 'n hand kry vir sulke goed? Tannie sê, hy is nie so moeilik nie. Atja? Sy sê, jy sit die gaans op die grond neer, dan keer jy die emmer oor die gaans, dan sit jy die blik verf bo op die emmer neer. En ek kan ook mos maar die ou hoendertjies vashou. Hey!